Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die kere wat Jesus na sy opstanding aan sy disippels verskyn het, lees ons van in Johannes 20 vers 19 tot 20. En toe dit aand was, op daardie eerste dag van die week, en die deure waar die disippels vergader het uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus gekom en in hul midde gestaan en aan hulle gesê: "Vrede vir julle." En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy. En die disippels was bly toe hulle die Here sien. Vir die res van Jesus se tyd hier op aarde het hy gekies om met die littekens van die kruis op sy hande te dien. Dit is hoekom ons verseker weet dat God van ons pyn weet en dat hy dit verstaan. Jesus hou daardie letsels as 'n blywende teken van 'n gewonde mensdom. Hy weet hoe die lewe op aarde is, want hy was daar. Die letsels op sy hande bewys dit. Wanneer jy met jou hartseer na Jesus toe kom, weet hy waarvan jy praat. En hy verstaan jou pyn. Hy het simpatie met jou. Wanneer 'n mens in pyn is en deur moeilike omstandighede gaan, voel dit dalk asof God duisende kilometers ver weg is. Maar wat jy voel en wat werklik is, is egter nie altyd dieselfde ding nie. God is nie duisende kilometers van jou weg nie. Hy is daar waar hy nog altyd was, by jou. Jesus staan nie net op die kantlyn van jou lewe en kyk nie. Nee, hy is deel daarvan en hy gaan saam met jou. Bring dus vandag jou wonde na hom toe en laat hom toe om jou heel te maak. Hy verstaan. Here, ek kom vandag voor U met die gewig van emosionele pyn en wonde wat net U ten volle verstaan. U is die enigste een wat harte kan genees en wat werklike vrede kan bring. Raak elke plek binne my aan wat seergemaak, verwerp of oorlaai voel. In Jesus naam bid ek dit. Amen.